Here God, ons kan nie leef sonder U asem, U Gees wat in ons beweeg nie. Here, en ons kan nie leef sonder U woord, wat die lewende brood is, wat ons voed elke dag nie. Kom Here en breek hierdie woord oop vir ons. Kom o Gees van God en blaas in ons, sodat ons kan leef vanuit U woord en U Gees. Amen. Baie dankie aan die band. Ons is besig om bietjie te gesels in ons leefdienste en ook in die leefgroepe na die tyd oor hoe lees ons die Bybel, hoe ontsluit ons die Bybel, en ons gaan terloops, hierdie boekie is ook op die Leef app beskikbaar, so as jy het bietjie wil gaan lees, daar's nice links van video's wat jy ook gaan kyk, kry dit op die Leef app. So ons gaan vanaand bietjie stukkies lees uit twee skepingsverhale, uit Genesis 1 en Genesis 2, twee verskillende skepingsverhale, maar net voor ons dit lees, net bietjie agtergrond. In Genesis 1 tot 11 kry ons 'n klomp vreemde verhale, weird stories. Ons kry twee verskillende skepingsverhale oor hoe die hele skepping ontstaan het. Ons kry 'n interessante verhaal van een broer wat 'n ander broer doodmaak, van mense wat in 'n tuin is en dan van 'n vrug eet wat hulle nie mag eet nie, en van allerlei slegte goed wat met mense gebeur. Daar's 'n weird storie van engele wat afkom en met mense trou, en dan's hulle kinders reuse wat op die aarde rondloop en vir baie jare leef. Daar's 'n vreemde storie van 'n groot vloed wat kom en 'n klomp mense wegspoel, maar een ou is in 'n groot skip, 'n ark, saam met 'n klomp ander diere en mense, en net hulle oorleef, en dan word hulle weer vol van die aarde. En daar's 'n vreemde storie van 'n hoë toring wat gebou word tot in die hemel, die toring van Babel. Al die mense bou saam met toring, en dan begin God, en God sê nee, dis nie 'n goeie ding nie, en God laat al die mense in verskillende tale praat, en hulle skatter oor die hele aarde. Vreemde stories in Genesis 1 tot 11. En dan in Genesis 12 begin ons eintlik met die geskiedenis van die Bybel. Die ou verhale wat vir eeue oor vertel is, van Abraham, Isak en Jakob en Josef. Daai ou stories kry ons van Genesis 12 af verder. Maar Genesis 1 tot 11 het eintlik baie later eers ontstaan. Baie later as daai ou stories van Abraham, Isak, Jakob en Josef. Genesis 1 tot 11 het ontstaan toe die volk Israel deur 'n ander volk buite hulle groot magtige ryk, die Babyloniese ryk, ingeval is. Hulle tempel is platgeslaan, hulle paleis is platgeslaan, al hulle priesters en hulle konings en hulle leiers en hulle slimste mense is in kettings weggevat na Babel toe, en toe hulle daar in Babel aankom, toe hoor hulle al sulke vreemde stories wat mense vertel. Stories van hoe die skepping ontstaan het, stories van 'n ou wat in 'n ark was toe daar 'n vloed was, stories van 'n toring tot in die hemel wat gebou is, allerlei vreemde stories. En toe moes daai slim mense van Israel en daai leiers van Israel en die priesters van Israel sê, wat maak ons met hierdie stories? Glo ons dit? Stem ons daarmee saam? En die belangrikste is, kan ons leef met hierdie stories? Of moet ons ander stories begin vertel? Wat is wat ons glo? Moet nog nie daai slide op, soos later by hom kom. Wat is wat ons glo? Wat is wat regtig is wat ons, waaruit ons kan leef? En toe begin hulle in Genesis 1 tot 11, begin hulle om ander stories te vertel. En dis wat ons hier kry. En ek wil 'n stukkie vir ons lees, net uit Genesis 1, dis die eerste skepingsverhaal, by vers 26 sê dit so mooi. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens as sy verteenwoordiger, as beeld van God, het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep.
Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het. En dit was baie goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die 6de dag, het ons so al die dae wat ons so aftel. So dis net 'n stukkie uit die eerste skepingsverhaal. Dit kan jy gaan lees by die huis. Pragtige skepingsverhaal. Daar's ook 'n tweede skepingsverhaal in Genesis 2 en daar wil ek ook net 'n stukkie vir ons lees. Verder het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Die Here God het toe uit grond al die wilde diere en al die voëls gevorm en na die mens toe gebring om vas te stel hoe hy elkeen sou noem. En wat die mens, elke lewende wese sou noem, dit sou sy naam wees. Die mens gee toe name vir al die makdiere, die voëls en die wilde diere, maar vir homself het hy nie 'n helper, 'n gelyke gekry nie. Toe het die Here God 'n diep slaap oor die mens laat kom, sodat hy vasgeslaap het. Die Here God neem toe uit die ribbebeen van die mens en vul die plek met vleis op. En die ribbebeen wat hy uit die mens geneem het, bou hy om tot 'n vrou en bring haar na die mens toe. Toe sê die mens, hierdie keer is dit een uit myself, een soos ek. Daarom sal sy vrou genoem word, sy is uit die man geneem. Die Hebreëse woord daarkie is Adam en Adama. Dit klink dieselfde, want Adam beteken uit die grond uit en Adama klink amper dieselfde. Te sê, hier is nou een soos ek. Nou julle, ons almal het stories, verhale, waarin ons glo en waar volgens ons leef. Ons almal het sulke stories. Miskien is jou storie waarin jy glo en waar volgens jy leef as poestertjie. En ek bedoel dit nie as 'n grap nie, ek bedoel dit ernstig. Jy glo dalk en voel dalk en leef dalk met die storie van as poestertjie. Die storie wat sê, ja, ek is 'n bietjie vaal, ek is 'n bietjie vuil, niemand sien my eintlik raak nie. Maar as daar net eendag iemand kan kom, soos 'n veekoningin, en net 'n bietjie iets kan toer, iets vir my kan doen, iets magic kan doen, sodat ek mooi klere kan aantrek, en sodat ek in 'n mooi koets kan klim, 'n mooi kar, dan sal mense my raak sien. En dan sal die prins met my trou. Miskien is dit die storie waar volgens jy leef. Of, miskien is die storie wat jy regtig glo, en die storie waar volgens jy regtig waar leef. Die padda en die prinses. Dat jy voel, ja, ek lyk miskien vir ander mense bietjie soos 'n padda. En ja, as ek probeer sing in die stort, klink ek dalk bietjie soos 'n brulpadda. Maar, as daai mooi meisie my net sal soen, dan sal ek verander in 'n prins. Dan sal almal jaloers wees op my en sê, wow, kyk daai mooi meisie wat hy het. En dan sal almal my ewe skielik raak sien vir wie ek eintlik glo ek is. Ons almal het sulke stories waar volgens ons leef. En wat interessant is van meeste van hierdie stories wat ons van kleins af gehoor het en gelees het en kyk in die flieks is, daar's 'n basiese ding wat gebeur. Daar's 'n held of 'n heldin, dit gaan nie so goed met hulle nie, want hulle is bietjie lelik, hulle is 'n bietjie arm, hulle is miskien nie so slim of so sterk nie, so daar's ander baddies wat heeltyd slegte goed aan hulle doen, hulle word uitgesluit, hulle word verwerp, hulle lewe is nie lekker nie. En dan gebeur daar iets, een of ander magic of een of ander potion of iets, en wat gebeur dan? Dan raak hulle bietjie mooier, hulle raak 'n bietjie ryker, en hulle raak 'n bietjie slimmer of sterker, en dan ewe skielik is dit baie cool, want nou sien almal hulle raak, nou hou almal van hulle, en nou kan hulle al daai baddies terugkry.
Nou kan hulle al die baddies en bullies wat so lelik met hulle was terugkry, en aan die einde van die boek of aan die einde van die fliek is hulle eintlik net so bad soos die baddies. Hulle skop hulle en hulle jaag hulle weg en hulle skiet hulle en hulle is baie lelik met die baddies. Hulle is eintlik net so sleg soos die baddies in die begin was, maar ons almal cheer vir hulle want dit is so great. Nou het hulle teruggekry, nou het hulle wraak geneem. En dis baie keer die storie wat ons glo in die wêreld. Dinge werk nie lekker uit vir my nie. My lewe is nie so lekker nie. Maar as daar net 'n bietjie iets kan gebeur, as ek net op X-Factor kan kom of America's Got Talent of iets, dan kan net iets gebeur en ek's 'n bietjie mooier en ek's 'n bietjie ryker en of iemand trek my net mooi klere aan en ek kan 'n bietjie beter sing of ek het 'n talent of ek kan 'n bietjie slimmer wees, dan gaan mense my raak sien. En dan gaan dinge vir my uitwerk. En dan gaan niemand my meer boelie of lelik met my wees nie. En dan gaan ek gelukkig wees. So dis die stories waarmee ons leef. En wat interessant is van hierdie stories is, die held of heldin raak gewoonlik nie eintlik beter nie. Hulle raak nie 'n beter, gawer mens nie. Hulle word eintlik slegter. Al wat gebeur is hulle raak ryker, of hulle raak slimmer, of hulle raak mooier of sterker, en dan aan die einde sê hulle, okay, weg met julle baddies wat ons geboelie het. Hulle raak eintlik slegter op 'n manier, eerder as beter. Maar hierdie stories vorm ons. En dit gaan nie daaroor dat die stories nie waar is nie. Dat die stories fairy tales is nie. Dit maak nie saak nie. Dat dit nie regtig gebeur het in die geskiedenis nie. Dit maak glad nie saak nie, want die waarheid van die storie lê daarin hoe waar dit is van ons lewe. En hoe dit ons lewe vorm. Dis wat die stories waar maak, is hoe waar dit in ons lewe is. Hoe dit in ons lewe gebeur. Nie of dit daar eendag regtig 'n sneeuwwitjie en 'n padda en 'n prinses en so was nie. Is dit hoe ons leef? Dis wat die storie waar maak. Is hierdie storie besig om ons lewens te vorm? En dit het met almal van ons gebeur. Ek bedoel, jy was dalk al op Instagram of op TikTok of op Facebook en dan sien jy iemand anders, maar hulle is net so mooi. En dan dink jy, maar hoekom kan ek nie so mooi wees nie? Of jy sien net, maar kyk al die lekker goed wat hulle doen. Hulle moet baie geld hê. Ek wens ek het soveel geld gehad dat ek ook sulke lekker goed kon doen. Of jy sien net, hierdie het alweer 'n prys gewen. Ek wens ek was net so slim of ek het soveel talente gehad dat ek ook 'n prys kan wen. En ons glo die fairy tales. Ons glo die stories wat vir ons sê, as ek net 'n bietjie mooier of slimmer of ryker kan wees, dan gaan alles my uitwerk, dan gaan ek gelukkig wees. Okay, nou gaan ons kyk na die skepingsstorie wat hierdie Israeliete wat in ballingskap weggevoer is, wat ek nou vertel het, toe hulle daar kom in Babel, in Babylonië, toe hoor hulle hierdie weird storie oor hoe die skepping gemaak is, oor hoe die aarde en alles gemaak is. En nou 'n paar leidrade wat ek vir julle wil gee. Een leidraad is, die koning van Babel, van Babylonië, was koning Marduk. So julle sal sien, een van die gode se naam is die god Marduk. So dis 'n tip, want die koning wil ons nou hê dat mense moet dink hy is belangrik. So dis belangrik. Die tweede ding, kyk hoe gewelddadig is hierdie storie. Kyk hoe gruesome is hierdie storie. En dink net, wat het deur daai Israeliete se koppe gegaan toe hulle daar kom in Babylonië en sê, is dit wat hierdie mense glo, hoe die skepping ontstaan het? Okay, kom ons kyk gou nou, so 5 minute, kom ons kyk gou na hierdie video. When the waters divided, the sweet became the primordial Apsu, and the salty became Tiamat, goddess of chaos. And there they floated in the void. There were no fields or marshes, no sun or stars. No other gods had been called into being, and there was no time or destiny. But then, in a divine flash of creation, Tiamat and Apsu combined once more, and from them many gods came to be. First came the twins Lamu and Lahamu. Then Anshar and Kisar were created. Time began to flow, and the days grew long. Eventually, those gods had children, and their children had children. And before long, the universe was filled with rambunctious godlings. But all this divine procreation had an unintended side effect. The young gods, it seems, were extremely loud. Much louder than the silence of the void had been. So loud, in fact, that Apsu could no longer sleep at night or focus on god stuff during the day. And it was definitely getting to Tiamat as well.
and she wasn't exactly the patient type. So, Apsu attempted every idea he could think of to calm the gods, but nothing seemed to work. Exasperated, and with no other options, he proposed to Tiamat that they destroy the new gods to finally have some peace and quiet. While this plan was tempting, Tiamat was hesitant to destroy their precious creations, obnoxious though they may be. No, she wouldn't allow it. And that was that. Her decision made, she left, despite the protests of Apsu. Then as Apsu stood in resignation and defeat, his advisor Mummu suggested to go behind Tiamat's back and destroy the young gods anyway. Apsu was delighted with this plan, embraced his advisor, and they set right to work, plotting the children's demise. However, someone else had been listening in on the conversation. Enki, god of wisdom and mischief, and he made a little plan of his own. That night, he cast a sleeping spell on Apsu. Then the next day, when Mummu came to wake him, he found that he could not. And at that moment, Enki leapt from the shadows, struck Apsu down, killing him, and imprisoning Mummu for his treachery. After saving his and the rest of the godlings' lives, Enki built a home out of Apsu's remains. Then before long, he and his wife created Marduk, god of the sun, whose power and splendor exceeded all other gods. But divine life wasn't all sun gods and roses. For when Tiamat found that her mate had been killed, she flew into a rage, instantly regretting not killing the young gods when she had the chance. Now they had grown too powerful, so she was only left with one choice. She would go to war against them. Tiamat ordered her most loyal advisor to serve as her champion, and presented him with the magical tablets of destiny, which controlled the fates that he would proudly wear as armor. Then she summoned hurricanes and forged unbreakable weapons, and she created hideous serpent monsters with razor-sharp teeth, whose bodies were filled not with blood, but with poison. In the end, she actually created 11 different monsters to destroy her children. Fish creatures, raging hounds, great rams, and scorpion men. All were brutal and fearless. Then the war began. Enki and the younger gods fought fiercely, but they were no match for Tiamat's storms and beasts. And just when all seemed lost for the young gods, Marduk stepped out from among the ranks and vowed to defeat Tiamat himself. The elated young gods declared Marduk their king, and he prepared himself for the upcoming battle. He slung a spear upon his back, held a club in his right hand, and hung his bow and quiver at his side. Then, being the sun god after all, he filled his body with burning flame. As he stepped out to face Tiamat, he created a net out of the 4 winds and trapped her within it. She struggled and roared, but could not escape the snare. And with Tiamat trapped, Marduk then challenged her champion, easily slaying him and claiming the tablets of destiny for himself. Then he turned back to Tiamat, drew his bow, and fired an arrow which split the mighty god in 2. Out of the eyes of the fierce goddess, great waters poured forth, creating the Tigris and Euphrates rivers, until Tiamat was no more. Taking a page from his father's book, Marduk then built the heavens and the earth from Tiamat's corpse. He bound the 11 monsters to his feet as a trophy, and then he set to work being the new king of the universe, assigning gods to different jobs and duties. Then once everyone had a chance to settle in, Marduk calls for a meeting with the god of wisdom, for he still has one problem left to solve. What to do with the gods who took Tiamat's side in the war? They discuss this matter for quite a long time, but eventually reach a decision. Tiamat's champion would be charged with treason, because there's a justice system now, and they would execute him. But from his blood, they would create humans, both to serve the gods and assist them in keeping order in the world. That way, Tiamat's chaos and destruction could never threaten anyone again. Gruesome. Gruesome. Gewelddadig. Die mense word van bloed gemaak, van bloed van een van die gode. Alles is uit oorlog, alles is uit leuns, alles is uit terrible. So wat leer, toe die arme Israeliete daar kom in Babel, in Babylonie, hulle hoor hierdie storie, hulle dink, wat leer mense uit hierdie storie? Hoe vorm hierdie storie mense? Hierdie storie sê vir mense, alles wat julle sien in hierdie wêreld, en mense self, julle is gemaak uit geweld, deur geweld en vir geweld. Dit is die wet van hierdie wêreld.
lieg en bedrieg, die sterkste een wen, jy moet geweld gebruik, moenie laat ander mense oor jou loop nie, geweld is hoe jy voorkom in die lewe, jy moet sterker as die ander ou wees, niemand gaan vir jou 'n kans gee nie, gaan agter hulle rug, doen wat jy moet doen om te wen, om eers te kom, dis hoe die wêreld gemaak is, dis hoe ons leef elke dag. Jy kan dink hoekom die Israeliete gesê het, want dis nie wat ons glo nie. Ons kan nie met hierdie stories leef nie. Ons glo iets anders. Ons moet ander verhale vertel, wat sê wat ons glo. En toe begin hulle hierdie verhale vertel. Hierdie skepingsverhale. En wat leer die skepingsverhale vir ons? Wat sê dit vir ons? Hoe vorm dit ons? Hoe help die skepingsverhale ons om elke dag te leef? Wel, die eerste ding is, en dit kan jy nou vir ons opsit, die eerste ding is, ons is gemaak, nie uit geweld, deur geweld, vir geweld nie, maar ons is gemaak uit liefde, deur liefde en vir liefde. Dit is hoekom ons op hierdie aarde is. Ons is gemaak om lief te hê. Dit is hoekom ons hier is. Dit is wat ons ten diepste glo. En jy kan dink wat 'n verskil dit aan jou lewe maak, as jy nie glo dat jy gemaak is uit geweld, vir geweld, deur geweld nie, maar uit liefde, deur liefde, vir liefde. Dit verander die hele manier hoe jy leef, elke dag. En ja, partykeer glo ons nog stories van die wêreld, jy weet, as die besigheid begin druk, of as jy nou nie weet of jy hierdie toets gaan deurkom nie, of as jy baie druk op jou voel, dan dink jy, ja, miskien moet ek maar kroek, miskien moet ek maar lieg, miskien moet ek maar iets doen om my ander een in die rug te steek, want ek moet iets doen om voor te kom, want hierdie wêreld gee vir niemand 'n kans nie, en ek wil ook 'n kans hê, en ek wil ook eerste wees, en ek wil ook 'n prys wen. Maar dan moet ons weer onthou, nou kom ons weer Sondag en lees ons weer uit die Bybel uit en dan sê ons, o nee, wag 'n bietjie. Dis nie ons storie nie. Want ons is gemaak uit liefde, deur liefde en vir liefde. Dit is hoekom ons hier op die aarde is, om lief te hê. Die volgende ene, dit is ook so interessant, het julle gesien daar in daai skepingsverhaal van die Babiloniërs, alles wat hulle maak is sleg. Elke ding wat hulle maak is sleg. Die gode maak ander gode as hulle, hoekom het ons hierdie gode gemaak? Kom ons maak hulle weer dood. Hulle sif, hulle raas te veel, ons hou nie. Alles wat gemaak word is sleg. Hulle hou nooit van dit wat hulle maak nie. Maar die skepingsverhaal in Genesis is baie anders. God maak die skepping en elke keer kyk God daarna en sê, dit is goed. Alles wat ek gemaak het, is goed. En dan maak God ook die mens, en dan kyk God na alles wat God gemaak het en sê, dit is baie goed. So ons moet versigtig wees om nie na goed in die wêreld om ons te kyk en sê, ag, dit is sleg, ag, kom ons chuck dit, ag, raak ontslae daarvan, ag, nee wat, dis useless, ag, hoekom is dit hier? Want God het na alles gekyk van sy skepping en gesê, dis goed, dis baie goed. Wat is die volgende ding wat ons leer? Dis baie interessant. Nou, koning Marduk, ek het vir julle van hom gesê, in die songod daar se naam was mos Marduk. Koning Marduk het hierdie skepingsverhaal eintlik gebruik om op 'n manier te sê, julle moet almal doen wat ek sê en vir my luister want ek is in beheer hierso. En hy het 'n interessante ding gedoen. Hy het 'n beeld van homself gaan maak, 2 beelde eintlik. En toe sit hy die een beeld in die heel ooste van die Babiloniese koninkryk en hy gaan sit die ander beeld van homself in die heel westelike grens van die Babiloniese koninkryk. En hy sê, ek is Marduk, ek is die beeld van God, van die songod Marduk. Ek is die beeld van God en ek heers van daai beeld tot daai beeld. Ek heers oor die hele skepping, want ek is koning Marduk, die beeld van God. Hier kom die Israeliete, hulle sê, wait a minute, bra. Ons weet nie van die storie nie. Ons stem nie hiermee saam nie. Dis nie wat ons glo nie. En hulle sê 'n radikale ding, 'n ding wat ons tot vandag toe sukkel om te glo, maar ons weet dit is eintlik waar.
En dit is dat, dis nie net die konings en die presidente en die ryk mense en die Kardashians wat die beeld van God is nie, maar dit is gewone mense. Man en vrou, almal, ek en jy, gewone mense, is die beeld van God. Jy kan nie 'n mens teekom wat nie die beeld van God is nie. Daai mens wat jy teekom wat jy dink, gross, met hierdie persoon wil ek niks te doen nie. Daai persoon is ook die beeld van God. Nou mense vergeet dit baie keer en dan doen hulle terrible goed, maar hulle is eintlik die beeld van God. Hulle is eintlik God se verteenwoordigers op aarde. Elkeen van hulle, elkeen van ons is verteenwoordigers van God op aarde. As jy kom by 'n plek en iemand sê vir jou, wie het jou gestuur, namens wie is jy hier? En so sê jy, God. God het my hier gesit. Ek is 'n verteenwoordiger van God hier op aarde. Dit is God wat my hier gesit het. Wat is die volgende ding? Dis belangrik. En koning Marduk het mos nou gesê, omdat sy beeld staan van daar tot daar, en hy die beeld van God is, daarom kan hy heers oor hierdie skepping, en vir hom het beteken om te heers, gebruik dit vir myself. Gebruik alles op hierdie aarde om myself te verryk, om myself magtiger te maak, om alles net vir myself te hê. Dis daai storie ook vertel. Doen net alles vir selfsugtige redes. Maar wat lees ons in die skepingsverhaal wat die Israeliete vertel? Nee, God sê, julle moet heers oor die aarde soos ek heers. Julle moet sorg daarvoor, want ek het dit alles gemaak uit liefde, deur liefde, vir liefde, omdat ek lief is vir die skepping, omdat ek daarna kyk en sien, dis goed, dis mooi, sorg ek vir dit, en julle almal wat my beeld is, wat my verteenwoordigers op aarde is, julle moet asseblief ook lief wees vir my skepping. Sorg daarvoor, asseblief, oor die voëls in die lug, oor die visse in die see, heers, nie soos koning Marduk, wat gryp vir homself en homself verryk, en dit alles net vir sy selfsugtige begeertes gryp nie, maar heers beteken, sorg daarvoor, wees lief daarvoor, gee om daarvoor, want dit is gemaak met liefde, dit is vir my kosbaar, en julle is my verteenwoordigers, wat daarvoor moet sorg op die aarde. Die laaste ding wat ons leer, en dis ook baie belangrik, is dat God ons maak as gelykes, as mekaar sy helpers. Julle kon hoor in daai ander skepingsverhaal, alles gaan oor wie is die sterkste, wie's bo, wie's onder, wie mag regeer oor wie. Dis alles gaan oor hiërargie, oor sê wie's die baas en wie's die slaaf, wie's bo, wie's onder, wie kan oor wie regeer. En God sê, nee, ek het julle gemaak met 'n ander doel. Ek het julle gemaak om mekaar se gelykes te wees, mekaar se helpers te wees op hierdie aarde. Dis hoekom julle op hierdie aarde is. Dis hoekom ek julle hier gesit het, om as gelykes en mekaar se helpers, mekaar lief te hê en vir mekaar om te gee. So kom ons maak die oë toe vir 'n oomblik, en ek wil hê jy moet vir 'n oomblik net by jouself oor die volgende dink. Hoekom het God vir jou gemaak? Hoekom is jy hier op hierdie aarde? Kan jy glo dat God vir jou gemaak het? Uit liefde, deur liefde en vir liefde. Here God, dankie dat U 'n God van liefde is. Dankie dat U 'n God is wat skep en wat lewe gee, nie uit geweld en vir geweld nie, maar uit liefde en vir liefde.
Dankie dat U kyk na U skepping, dat U kyk na ons en dat U van ons hou. Dat U dink ons is goed. Here, al maak ons so baie foute elke dag, al het ons soveel sonde, dat U nog steeds na ons kyk en sê, dit is goed, julle is my beeld, julle is my verteenwoordigers. Help ons, Here, om regtig as U verteenwoordigers te leef, om uit liefde en deur liefde en vir liefde te leef, om die skepping en mekaar te versorg, om mekaar se helpers en gelykes te wees. Help ons, Here, om elke dag uit daai storie te leef, en nie uit die stories wat die wêreld ons vertel nie. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen.